begin kom ons, wag, dat ek onderop skryf. Ek is baie kort. Dit is beter. Het is baie kort, so ek sukkel mense te sien as ek daar stop. Ok, kom ons sluit die oë en open ons net gaan. Onse Vader wat in die hemel is, Papa, dankie vir hierdie geleentheid wat ons het, Papa. Vader, ek loof U omdat U vir my wonderlik is, Here. Here, ek dankie dat ons hier kan by mekaar kom. Dankie dat U beloof dat U woord nooit leeg sal terugkeer nie, Vader. Vader, ek wil bid vanoggend dat elke woord wat gespreek sal word, Vader, dat dit net direk uit U mond sal uitkom en uit U Vaderhart sal wees, Vader. Vader, ek wil vra dat elke hart oop sal wees om die woord vandag te kan ontvang in Jesus naam. Amen. Asai. Reg deur die Bybel, as 'n mens so deurlees, kom jy agter baie van die profete en baie van die groot manne van God het eens op 'n tyd in hulle lewe gevra, wat is die mens dat U aan hom dink? En daar's deur die jare heen is daar baie liedjies geskryf oor dit. En dit het my op die conclusion laat kom dat almal eens op 'n tyd hulle self die vraag moes afvra, wie is ek, Here? En ek seker elkeen van julle wat vanoggend hier sit, het julle self daai vraag al afgevra. Wie is ek, Here? Wat is my doel op aarde? Wat maak ek hier? Wie het nog nie daai vraag gevra nie? Kan ek anders sien? Sien almal het al. Wat was Tannie se antwoord? Wat het Tannie gekry toe Tannie dit vra? Weer is altyd met ons. En ja, ek het nooit nodig om dit te vra nie. Dan is ek baie bly vir Tannie. Ek het myself daai vraag al gevra. Ek het al gevra, wie is ek? En vir 'n baie lang tyd, en veral op hoërskool, en veral meisies is vatbaar vir hierdie, om jou identiteit te baseer op wat mense van jou dink, hoe jy lyk, hoe jy aantrek, wat jy besit, wat jy doen. Okay, die seuns is meer vir die prestasies, maar almal baseer hulle identiteit, veral op skool, op populariteit, op dit wat jy kan bereik, op hoeveel mense van jou hou, op hoe verskriklik mooi jy lyk, of jy die mooiste rok by die matriekafskeid aangehad het. En jy voel heeltyd nog steeds leeg, jy voel nog steeds verward, jy wonder nog steeds wie is jy, want jy het nog steeds nie jou identiteit gekry nie, en jy dink by jouself, althans ek het by myself gedink, maar die is wie ek is, dit is hoe ek lyk, ek is Larize, so hoekom voel ek so, hoekom twyfel ek so dan, hoekom weet ek nie wie ek is nie, en die Here het een keer, en dit was so wonderlik, dit het so stadig, dat hy die proses met my begin het, en die ewe skielik gekom het, en dit was soos 'n atoombom wat afgegaan het, wat ek net van, wat? Dis hoekom ek so gevoel het. Kom ek vra, blaai saam met my na Psalm 139. Sien, die ding is, ek het altyd geweet ek is geroep. Ek het altyd geweet ek is geroep vir groot goeders en dat ek Jesus se krag in my het en dat ek sy autoriteit geërf het. Maar ek het nooit geweet hoe om dit te leef nie en ek het nooit dit geglo nie. Ek het geweet, want dis wat die Bybel vir my sê, dis wat mense vir my gesê het, so ek het geweet dis waar, maar ek het nooit dit gevat en dit myne gemaak nie. En toe ek Psalm 139 regtig lees en bestudeer,
toe het dit vir my oopgegaan. So ek wil vanoggend net saam met elkeen Psalm 139 deurgaan en vir julle wys wat die Here vir my gewys het. En ek glo dat in dit wat hy vir my gewys het, hy vir elkeen van julle ook iets het wat hy vir julle wil wys vandag uit hierdie Psalm uit. Vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid. Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagtes. U deurvors my gaan en my lê, en U is met al my weë goed bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie, of U, Here, U ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog ek kan nie daarby nie. Waar sal ek heen gaan van die gees, en waarheen vlug van die aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar, en maak ek die doderyk my bed, kyk, U is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon. Ook daar sou U hand my lei, en U regterhand my vashou. En as ek sê, mag tog net die duisternis my oorval, en die lig nag wees tot my beskikking, dan is selfs die duisternis vir U nie donker nie, en die nag gee lig soos die dag, die duisternis is soos die lig. Want U het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. Ek loof U omdat U so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborge toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien, en in U boek is hulle almal opgeskrywe, daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Hoe kosbaar is dan vir my U gedagtes, o God, hoe geweldig is hulle volle som nie. Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog by U. Ek gaan net tot daar lees, tot by vers 18. Ok, kom ons gaan stukkie vir stukkie weer. Ek het die hele Psalm gelees, sodat ons net 'n oorsig het, sodat almal weet waarvan ons praat en waarna toe ons werk. Kom ons begin stukkie vir stukkie. Vers 1. Vir die musiekleier, Psalm van Dawid. Here, U deurgrond en ken my. Die Here weet wat binne in ons aangaan. Hy weet daai geheimpie wat elkeen van ons in ons diepste, donkerste hoekie van ons menswees weggesteek het, wat ons toegesluit het en geslot en gegrendel het en gesê het, hierso, niemand kom daar nie. Ons het, warning, do not cross, om dit gespan en dit is weggesteek en ons het klomp goeders voor dit geskuif en boor dit gegooi, dat niemand dit kan sien nie. Die Here weet selfs daai stukkie. Hy deurgrond jou en ken jou. Hy weet wat binne in jou aangaan, reg deur tot hoeveel hare op jou kop is. En as daar een haar afval, dan weet hy dit. Dit is so amazing vir my, om te besef, of om te dink, dat as ek my hare uitkam, terwyl ek dit borsel, kom daar baie hare uit, en elke haar wat uitkom, weet die Here, okay, nou is daar soveel hare op Larize kop. En elke keer as daar haartjie teruggroei, dan weet die Here, nou is daar soveel hare op Larize kop. Dit is net so amazing om te weet, dat die Here wat die heelal geskaap het, wat die wêreld gemaak het, hemel en aarde, ekskuus. Hy weet hoeveel hare daar op my kop is. Hy weet hoeveel hare op elkeen van julle se kop is. Dis net so amazing. So, hy sê in vers 1, hy ken ons, hy het ons deurgrond. Vers 2, U ken my sit en my opstaan, U verstaan van ver my gedagte. Die Here weet wat ons doen en dink. Nog voordat ons dit kan dink, weet die Here al, dit is wat sy gaan dink, of dit is wat hy gaan dink. Nog voordat ons iets kan doen, weet die Here al, hulle gaan dit nou doen. En dit is so amazing. Die Here vat tyd die Here stel belang in jou lewe. Hy vat tyd om te kyk
Wat doen jy? Hoe gaan jou dag? Kom ons lees vers 3. U deurvors my gaan en my lê, en u is met al my weë goed bekend. Oral waar ons gaan, oral waar ons gegaan het, en oral waarheen ons nog moet gaan, weet Here. Hy weet waar ons was, hy weet waar ons is, en hy weet waar ons môre gaan wees. En dis amazing, dis nog amazing, nog meer amazing om te dink, dat ons verander deur die loop van tyd. Maar God is gister, vandag en môre altyd dieselfde. Hy weet alles wat ons doen, hy weet waar ons was, hy weet waar ons op pad is, maar hy bly dieselfde. Hy bly getrou. Vers 4. Want daar is nog geen woord op my tong nie, of u, Here, u ken dit geheel en al. So, nog voordat ons iets sê, nog voordat dit kan vorm in ons mond, weet die Here al, dit is wat gesê word. Vers 5. U sluit my in van agter en van voor, en u lê u hand op my. Toe ek hierdie versie gelees het, het ek hierdie prentjie gesien, waar ek staan, en die Here staan agter my, en sy arms kom van albei kante af rondom my. Soos as jy iemand 'n drukkie gee, maar dit kom so om en hy is so magtig dat dit my hele liggaam bedek. En hy kom voor en hy maak sy hande so vas voor. En ek besef net as jy hande so hou, jy het al probeer om jou hande los te trek as jy dit so gehou het. Toe ek 'n kind was, het ek dit gedoen. Dis small things and use small minds. Maar ek het dit probeer doen. En jy kan nie dit lostrek sommer nie. Die Here het sy hande om my gesluit. Dis wat ek gesien het. En dan het ek gesien hoe hy met sy hoof bo oor my kom. En met hy kus my op my kop. So sy hoof is bo oor my hoof. Ek is heeltemal in die Here se teenwoordigheid en toegesluit. Hy beskerm my. Niks kan daardeur kom nie, niks kan daar inkom nie. Geen pyl van die bose magte kan jou tref nie. Jy kan net weet, ek is beskerm, want die Here sluit my in van agter en van voor en sy hand rus op my. Vers 6. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog, ek kan nie daarby nie. Dit vir ons as mens, om die Here se liefde en se omgee vir ons te verstaan. Om te verstaan hoekom die Here soveel moeite met ons doen, hoekom die Here homself so vermoei met ons lewe. Dit is te groot vir ons om dit te verstaan. Ons menslike brein kan dit nie verstaan nie. Ons kan nie vir onsself redeneer, dit en dit en dit is hoekom nie. Want sodra ons dit begin doen, plaas ons God in 'n boksie. En God is nie in 'n boksie nie. Daar's 'n mooi sê wat ek gehoor het. God will never fit in a box unless he's in a box to meet you there. So God kan nie in 'n boksie kom nie. Hy's te groot. En as ons hom in 'n boksie probeer sit, dan limit ons eintlik sy krag wat hy in ons lewens kan doen. Dit wat hy in ons lewens kan doen, blok ons dan, want ons het dan nou gesê God is net so en so en so. Vers 7 tot 12 gaan ek sommer saam doen. Dit sê vir my basies dieselfde. Waar sou ek heen gaan van die gees en waarheen vlug van die aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar, en maak ek die dode ryk my bed. Kyk, U is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon. Ook daar sou U hand my lei en die regterhand my vashou. En as ek sê, mag tog net die duisternis my oorval en die lig nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir U nie donker nie, en die nag gee lig soos die dag. Die duisternis is soos die lig. Hierdie stukkie sê vir my,
die Here gaan oral saam met ons, oral waar ons is. En dit laat my dink, daar's 'n praise and worship song, wat die naam is Reckless Love of God. Maar die brug van die liedjie sê, there's no shadow you won't light up. There's no mountain you won't climb up coming after me. There's no wall you won't kick down, no lie you won't tear down coming after me. En hierdie stukkie laat my dink aan daai woorde. Want oral waar ons gaan, as ons sê, laat die duisternis my oorval, dan kom die Here en daai duisternis verlig hy sodat hy ons kan sien. Die Here los die 99 skape wat by hom is, los hy om daai een verlore skaap te gaan soek. Hoe spesiaal moet ons nie dan vir hom wees nie? En terwyl ek gewonder het, Here, wie is ek? Wie is ek? Het die Here vir my gesê, maak nie saak waar jy is nie. Maak nie saak wat jy doen nie. There's no shadow I won't light up. There's no mountain I won't climb up to come after you. There's no wall I won't kick down. There's no lie I won't tear down to come after you. En dit gee ons bietjie meer van idee wie ons dan eintlik is. Hou vas, ek's op pad na die punt toe. Ek's op pad na waar jy gaan besef, wow, maar dit is wie ek is. Vers 14 sê, ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. Ek het altyd, terwyl ek deur hierdie fase gegaan het wat ek gewonder het wie ek is, het ek altyd hierdie gevoel gehad van, maar ek is nie goed genoeg nie, maar ek is nie mooi genoeg nie, maar ek kan nie daai goeders bereik wat ek moet bereik om my potensiaal of my identiteit te kan leef nie. Ek het verskriklik gesukkel met my selfbeeld, verskriklik, dit was baie erg. Ek het alles wat ek doen gesecond guess, ek het glad nie vertroue in myself gehad nie, ek het glad nie in myself geglo nie, en glad nie geglo dat ek enigiets kan doen wat van werk kan wees nie. Maar die Here het hierso sê, Dawid, wat die Psalm geskryf het, ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. So al het ek gedink, yes, maar wat is ek dan? Ek kan niks bereik nie, ek is nie niks werd nie. Al het ek so gevoel, in my gees het die Here vir my gesê, ek maak nie foute nie. Ek maak ook nie iets, en laat dit net al staan vir geen rede nie. Ek meen, wie van ons, as ons 'n kunsding doen, of ons is besig om iets te bou, of wat ook al, nee? En maak dit nie net om daar te staan dan as jy klaar is nie. Daar is 'n doel met daai ding wat jy gemaak het. Kom ons sê, jy het 'n kas gebou. Daai kas gaan nie nou net daar staan in die garage en stof opgaar nie. Jy gaan daai kas, nadat jy hom gebou het, gaan jy hom in jou huis gaan sit en jy gaan hom volpak met goeders. Hy dien 'n doel. Net soos dit met alles wat die Here gemaak het. Elke ding, elke mens wat die Here gemaak het, dien 'n doel. En as ons gaan kyk na die skepingsverhaal in Genesis, almal ken die verhaal, dag 1 was die lig en die nag en al daai goeders, maar dag 6 het die Here gestop en hy het Adam gevorm. Al die ander dae het hy gespreek en dit was gewees. Dag 6 het die Here gestop en hy het gemaak met sy hande. Die Here het alles gemaak, maar hy die mens het hy mee gaan stil staan, hy het aan die mens gevat, hy het aan die mens begin werk, uit klei uit die mens opgebou en sy asem in die mens, in daai klei mens ingeblaas, sodat daai klei kan leef. Die Here het nie toen gespreek, laat daar mens wees nie. Hy kom, en elkeen van ons is nog steeds so wonderlik gewees soos wat ons was. Maar die Here het gaan stil staan, want hy gee om. Jy beteken iets vir hom.
Hy het 'n doel met jou. So wie is ek dan as die Here nooit foute maak nie en as die Here niks doen sonder 'n doel nie of niks maak sonder 'n doel nie? Wie is ek dan om van myself te dink dat ek nie die moeite werd is nie? Om van myself te dink dat ek nie iets kan doen nie, dat ek nie iets kan bereik nie, dat ek geen doel het nie. Want God never says oops. God het my nie gemaak en toe hy my klaar gemaak het, toe kyk hy, oeps, dit was 'n fout. Ag, toe maar sy na my aangaan. God sê dit nooit nie. Hy het dit nog nooit gesê nie, en hy sal dit nooit sê nie. Hy is volmaak, hy maak nie foute nie. Die volgende stukkie, ek gaan vers 13 en 15 tot 16 gaan ek saamvat. Want u het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. En dan vers 15, my gebeente was vir u nie verborge toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien en in 'n u boek is hulle almal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Hierdie stukkie sê vir my, ek het baie oor hierdie stukkie gaan dink, en gaan van, Here, wat beteken dit, wat beteken dit? En die Here het vir my gevra, Larize, waar is jy gebore? En van, in Ermelo, baie hospitaal seker, en weer sê, nee, waar was jy gebore? Ek sê, volgens wat my ma en my vertel het in Ermelo, Here. En die Here sê vir my, nee, jy verstaan verkeerd. Waar was jy gebore? Ek sê, wel, ek weet nou nie, Here, dis wat al vir my gesê is, waar was ek dan nou gebore? En die Here sê vir my, jy was gebore in my hart. Ons was eers in Vader God se hart gebore, voordat ons op aarde gekom het. Vader God het eers gesit en uitgedink, hoe gaan elkeen van ons wees? Hy het uitgedink, okay, sy gaan hierdie kleur hare hê, en hy gaan daai kleur oë hê. Hy het ons niere gevorm, hy het ons gebeente gevorm. Hy het gesien hoe ons gaan lyk nog voordat ons bestaan het. Toe ons in ons moeder se skoot was, het die Here gekom en al daai droom wat hy in sy hart gehad het oor ons, het hy ons so aan mekaar gaan weef, soos wat hy oor ons gedroom het. Hy het gaan sit en hy het al ons hele lewe, dag vir dag, uur vir uur, minuut vir minuut, sekond vir sekond, het hy gaan uitskryf, dag vir dag. Want hy gee om vir ons. Ons was gebore in sy hart. Ons is Vader God se droom. En op die einde van die dag het my net besef, wow, ek is Papa God se droom. So wat is my doel dan? Om sy droom uit te leef. Ons kyk vers 17 en vers 18. Hoe kosbaar is dan vir my die gedagtes van God? Hoe geweldig is hulle volle som? Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand, word ek wakker, dan is ek nog by U. En hierdie twee versies wat was op die ou einde van die dag my deurbraak. Ek het die hele Psalm 139 van vers 1 tot 16 gelees en al hierdie amazing openbaringe gekry en dit was so wow en dit was, joh, Here, U is so awesome en maar dit was nog nie in my hart nie, dit was hier in my kop, maar dit was nog nie in my hart nie. En toe ek hierdie stukkie hoor, hoe kosbaar is dan vir my gedagtes? Toe dink ek, wel, ek weet wat ek van my dink. Ek weet ek dink ek is nie genoeg nie. Ek weet ek dink ek is nie die moeite werd nie. Ek weet ek dink niemand kan my lief hê nie. Maar Here, hier sê U in U woord, U gedagtes vir my is kosbaar. Wat is U gedagtes vir my? En ek het gaan sit en ek het stil geraak en die Here het vir my klomp goeders gegee wat ek net geskryf het en ek het 2 of 3 bladsye vol geskryf totdat ek uiteindelik moes gesê, okay, wow, ek moet nou aangaan met ander goeders.
Maar ek het geskryf en geskryf en geskryf wat die Here se gedagtes gaan met my was. En daar is so 5 wat ek graag met julle wil deel. Die eerste een is in Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde, hy juig oor jou met jubel. En ek het van okay. En die Here sê vir my, sit jou naam daarin. So dis hoe die versie gelees het na toe ek my naam insit. En ek wil soos wat ek het lees, dat elkeen van julle hele naam in hierdie versie sal sit. So daar wil ek sê Larize, daar sit jy jou naam in. Okay. Die Here, Larize God, is by Larize, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor Larize met blydskap. Hy swyg in sy liefde. Hy juig oor Larize met jubel. En dit was so mooi, en ek van, okay, maar hoe jubel u oor my? En die Here het vir my 'n prentjie gewys, terwyl ek met hom praat, terwyl ek, wat ook al ek doen, terwyl hy afkyk op my en aan my dink, dans hy. En ek sê, yes, dis my kind, en hy dans en hy juig, want hy is lief vir my. Hy is trots op my. Ek is sy droom, ek is gebore in sy hart. Die van julle wat ouers is, as julle kind iets awesomes doen, as julle kind iets soos karretjies gespeel het, mama, papa, kykie, ek het 'n pad gebou vir my karretjie. Jy is trots op jou kind. Nou vat daai trots wat jy voel op jou kind vir elke prestasie wat hy of sy gemaak het in hulle lewe en maal dit met 1 miljoen. Dan kry jy 'n stukkie van hoe God oor ons voel. Dan kry jy 'n stukkie van hoe trots God oor ons is. Hy jubel oor ons. Hy dans, hy spring op en af. As hy na ons kyk, dan roep hy sy engele en hy sê, kom hier, kom kyk, hier is my kind. Dans saam met my, wees bly saam met my, hier is my kind. Kyk hoe awesome is hy, kyk hoe awesome is hy, hier is my kind. En ek voel, wow, okay, ek weet hy is lief vir my, okay. En dit was half asof ek in daai tyd, wat ek gesê, sjoe, Here, raak rustig. En die Here het vir my gesê, ek kan nie rustig raak nie. Jy is my kind, ek's bly oor jou. Ek kan nie rustig raak nie. Die volgende ene, Jeremia 31 vers 3. Die Here het op my verskyn uit die verte. Ja, ek het jou lief gehad met die ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. En die Here het weer vir my gesê, sit jou naam in. En ek het my naam ingesit en dit het so geklink. Maar ek vra weer, sit jou naam in, daar waar ek my naam insit. Die Here het aan Larize verskyn uit die verte. Ja, ek het Larize lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek Larize getrek met goedertierenheid. Hierdie versie sê, ek het jou nog altyd lief gehad. Nog altyd, nog voordat jy gebore was. Die oomblik toe jy in my hart 'n droom begin word het. Die oomblik toe ek in my hart oor jou begin droom het, toe het ek jou al lief gehad. En omdat ek jou lief het, het ek jou nader aan my getrek met my goedheid en met my goedertierenheid. Omdat jy vir my kosbaar is, wil ek hê jy moet by my wees. En hy het ons nader getrek. En dit sê vir my net soveel soos wat ons kry soms 'n behoefte wat ons weet, okay, yes, nou moet ek by die Here se voete gaan sit. Ek moet nou net eers by die Here gaan rustig raak. Ek moet nou net eers in sy teenwoordigheid kom. Die Here het daai begeerte vir ons ook. Die Here het 'n begeerte om in ons teenwoordigheid te wees. Nie oor ons vreeslik goed is nie, maar oor dit wat hy gemaak het goed is. En omdat hy ons lief het. Die van die ouers, soms, jy het net 'n behoefte om jou kind vas te hou. En net, ag my kind, ek is so lief vir jou. Weet jy, yes, ek is so trots op jou. Kom net hier, kom gee my net 'n druk. Nee.
Jy het 'n behoefte om saam met jou kind tyd te spandeer. En dis dieselfde met die Here. Hy het 'n behoefte om saam met elkeen van ons tyd te spandeer. Dis nie net van ons af wat dit kom nie. En dis hoekom, omdat hy ons liefhet, wil hy tyd saam met ons spandeer en hy trek ons nader tot in sy teenwoordigheid in met sy gedikteerdheid. Daar is 'n ander liedjie wat sê lank genoeg was ek tevrede gewees met die krummels van die heerlikheid. En dan gaan hy verder aan en sê hy, ek wil deurdring tot in die heiligheid, saam met engele wil ek U loof en prys. En dit is so, ons moet op 'n punt kom wat ons besef, genoeg is nou genoeg. Ek kan nie meer net tevrede wees om Sondag in 'n kerk te sit en daai bietjie van God se teenwoordigheid te kry nie. Ek kan nie net Sondag mee in die kerk sit en die gees voel beweeg en hoendervleis oomblik en wow, awesome is die Here. En dan gaan ek huis toe en dan is dit nou genoeg nie. Ek kan nie meer net tevrede wees met God se krummels nie, met die krummels van sy heerlikheid nie. Ons moet besef dat ons moet deurdring in God se heiligheid. Ons moet deurdring, ons moet by sy voete sit. Ons moet in sy teenwoordigheid leef. Dit help nie, ons gaan net een keer 'n week, sit ons in die kerk en ons bid en ons praat met die Here en die Here is so goed en hy is so awesome en als en dan gaan ons maar net aan soos wat ons was die volgende dag. Dan vergeet ons al van die Here tot die volgende Sondag, dan is die Here weer awesome en goed en wow, Here, hier is cool. Ons moet deurdring, ons moet in sy teenwoordigheid leef. En wanneer ons in sy teenwoordigheid leef, sal ons weet wie ons is. Ons sal nie twyfel wie is ons nie. Ons sal nie begin wonder, wie is ek nie? Soos wat die tannie gesê het, die Here was nog altyd by haar. Sy het nie nodig gehad om te vra wie is sy nie. En sy het geweet, die Here is by haar. As ons in die Here se teenwoordigheid leef, gaan ons nie begin twyfel nie. Die wêreld se identiteit wat hulle op ons probeer afdwing van yes, maar jy is dom of jy is dit of jy is vet of jy is maar of jy is lelik of jy is dit. En ons gaan dit nie meer ons identiteit maak nie. Ons gaan nie meer daai labels aantrek nie. Ons gaan nie met dit rondloop nie. Want as ons in die Here se teenwoordigheid leef, sluit hy ons in van agter en van voor en sy hand lê op ons. Die volgende vers, Jeremia 29 vers 11. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. En die Here sê weer vir my, sit jou naam daar in. So ek nooi julle weer uit om julle naam in te sit of waar ek my naam in sit. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande Larize koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om Larize 'n hoopvolle toekoms te gee. En ek van, okay, wow. Die Here het gedagtes aangaande ons vir 'n hoopvolle toekoms. Die Here wil nie onheil oor ons hê nie, maar hy wil vreugde oor ons hê. Hy wil ons sy vreugde gee. Maar hoekom tref onheil ons dan? Hoekom gebeur dan slegte goeders met ons? Eerstens, en dis meeste van die tyd die rede, omdat ons nie genoeg in sy teenwoordigheid is nie. Hy trek ons nader, maar ons trek weg, ons rief, Here, nee, wag, Here, ek is nou besig, ek bestuur nou my kant, ek bestuur hom, dis nou my lewe, ek bestuur hom. En dan tref 'n ding ons, tref onheil ons en ons van, vrek, wat nou? Waartoe gaan ek nou? En dan roep ons die Here aan en die Here kom in en hy help en dan daarna ons weer, nee, ek bestuur verder, dankie. Eet nou genoeg, ek bestuur verder. Onheil tref ons, omdat ons God die spaarwiel maak, voor hy die stuurwiel moet wees. Onheil tref ons, omdat ons nie in God se teenwoordigheid leef nie. Omdat ons dink, dat die krummels van sy heerlikheid genoeg is. Omdat ons dink, dat dit goed genoeg is,
om te loop en maar net stukkie vir stukkie op te tel en dan soos van yes, nee, ek is fine, ek is op pad hemel toe, ek is bekeer, dit is fine. Jy kan bekeer wees en jy kan op pad hemel toe wees. Maar God het baie beslis gedroom, toe hy aan jou gedink het, gedroom dat jy gelukkig op aarde moet wees. Ja, jy gaan vervolg word. Ja, jy gaan siek word. Ja, die vyand gaan jou kom versoek. Ja, dit gaan moeilik wees. Maar die Here wil jou beskerm. Hy wil jou 'n vreugde en 'n vrede gee wat niks en niemand van jou af kan wegvat nie. En al jy dit kan kry is as jy in sy teenwoordigheid leef. Jy gaan dit nie anders kan kry nie. Jy gaan nie anders daai vreugde wat oorborrel maak nie saak wat nie, kan hê as jy net krummels van sy teenwoordigheid vat. Die volgende ene, Jesaja 43 vers 1. Maar nou, so sê die Here jou skepper, o Jakob, en jou voormeder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Dis die stukkie waarop ek wil fokus. Die Here het weer vir my gesê, sit jou naam in. So hy klink so. Ek het Larize by Larize naam geroep. Larize is myne. So ek het gevra, Here, wie is ek? En die Here het my geantwoord en gesê, ek het Larize by Larize naam geroep. Larize is myne. En op die einde van die dag, dit is wie ons is. En ek het, okay, Here, wow, wie is ek? En ek het dit gekry en die Here het vir my nog 'n versie gegee. En hy het vir my gesê, Johannes 3 vers 16. En almal ken hom. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Maar die Here het vir my gesê, maak dit persoonlik. Daai versie, soos wat hy daar staan, sluit almal in. Maar kom ons sluit jou in. Kom ons gaan van almal in die wêreld, kom ons gaan na jou toe, na jou hart. En ek het weer my naam ingesit. En die Here het vir my gesê, want so lief het ek Larize gehad, dat ek my enige gebore seun gegee het, sodat Larize wat in my glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. So, hy het vir my gesê, hy koester net goeie gedagtes vir my. Hy wil vir my 'n hoopvolle toekoms gee. Hy het vir my gesê, hy jubel oor my, want ek is sy kind, hy is bly oor my. Hy het vir my gesê, hy het my by my naam geroep, ek is syne. En hy het vir my gesê, vir jou het ek my seun gestuur, sodat jy nie verlore mag gaan nie. En toe hy die obvious vraag wat daarna gevolg het, was, Here, ek is nou gebore in u hart en my doel is om u droom te leef vir my, maar wat is u droom vir my? En die Here het vir my 1 Petrus 2 vers 9 gegee. Maar jy, Larize, is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat Larize uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. In Engels sê dit, you are a special treasure, a royal priesthood, a holy nation. So, my goddelike identiteit, my identiteit van God af, is, ek is a special treasure, of 'n uitverkore geslag, ek is uitverkies. Elkeen van julle is 'n goddelike identiteit, is, you are a special treasure. En ek wil vra die van julle wat notas maak, skryf dit groot, you are a special treasure. Maak dit persoonlik, I am a special treasure. Want dit is wie jy is in God. Dit is wie God
jou gemaak het om te wees. A special treasure. Jou goddelike funksie, so dit wat jy moet doen op aarde, is 'n koninklike priesterdom, a royal priesthood in Engels. Ons is geroep om 'n royal priesthood te wees. As jy kyk, 'n profeet in die Bybelse tyd het by God gaan hoor wat sê hy en dit vir die mense oorgedra. Maar 'n priester het by die mense gehoor wat sê hy en na God toe gegaan met dit. So ons is vir die wêreld daar buite is ons nie die amper soos die middelaar, maar ons is daar om te hoor wat sê die wêreld en dan terug te gaan na God toe en te sê, Here, dit is hoe dit lyk. Here, die wêreld is rof, dit is gevul met dwelms en seks en lelike goeders en tienerswangerskappe en dit is net verskriklik. Here, die wêreld is vuil, maar die wêreld het U nodig. Ons is geroep om uit te leef wat God leef. Somtyds is jou lewe wat jy leef, jou wandel, jou dade, dit wat jy doen. Somtyds is dit die enigste Bybel wat mense gaan lees in hulle lewe. Daai Bybel wat jy uitleef, is Christus in dit. Dan die ander een, ons goddelike posisie. Dis waar ons staan. Ons is 'n holy nation, 'n heilige volk. So, die Here het sy volk, het hy gesê, julle is heilig. Heilig beteken, een kant gesit, gespaar vir iets beters. Ons is 'n heilige volk. Hy het ons een kant gesit. Hy het ons gespaar vir iets beters. En na al hierdie goeders, het ek gedink, ek het by die Here se voete weer gaan sit. Nadat ek al hierdie goed gekry het, en ek het net vir Here gesê, Here, ek is jammer, dat ek ooit gedink het dat ek nie goed genoeg is nie. Ek is jammer dat ek ooit gedink het, dat ek nie moeite werd is nie. Ek is jammer dat ek ooit gedink het, dat ek nie doel het nie. Ek besef nou, ek was verkeerd. En van daar af as iemand my vra, wie is jy? Dan het ek nie meer gesê, ek is Larize, ek het dit gedoen, ek het dit bereik nie. Ek het gesê, ek is Larize, ek is die dogter van 'n koning. My pa is die koning van die heelal, dit maak my 'n prinses. My ma lag so vir my, ek is verskriklik, toe ek klein was, het ek altyd hierdie fantasie uitgedink. En een van dit was, dat my ouma, die koningin van Engeland is. En dat toe ek gebore was, het hulle my Suid-Afrika toe gestuur om aangeneem te word, want hulle wil my beskerm van al die pres en al daai goeders. Hulle wil hê ek moet 'n kinderlewe hê. En ek het altyd gedroom, as ek 21 word, dan gaan my ouma na mense stuur van Engeland af, om my te kom haal en te sê, jy was eintlik nog al die tyd 'n prinses, jy was eintlik nog heeltyd royalty, ons het vir jou plek gereed gemaak, hierso is jou kamer, en jy kry sommer 'n kasteel vir jouself en alles. Ek het altyd sulke goeders, en dan het ek alles in die fynste detail beplan. Ek het 21 geword, dit het nie gebeur nie, maar God het vir my gesê, dit is beter om koninklikheid te wees, om royal te wees, vir die koning van die heelal, as wat dit is vir die op aarde. So, ek is op die einde van die dag, het my fantasie waar geword, want ek is uitgesit. Ek is uitgekies om 'n royal te wees. Ek is 'n prinses. God se bloed loop deur my are, en oor God se bloed deur my are loop, oor sy lewe in my is, oor sy asem in my is, kan ek nie anders as om 'n prinses van die heelal te wees nie. En ek sê dit met alle nederigheid, want sonder God sal ek dit nie gewees het nie. Sonder God is ek niks. Hier waar ek staan, net ek, die mens Larize, net Larize, is 'n nul. Maar toe God gekom het, God is die een wat alles is. Toe kom staan hy voor my, en toe maak hy my alles.
want God is alles. Ek wil vandag vra, wie van julle wil nie vandag net sê, ek is klaar met die wêreldse identiteit. Ek is klaar om te dink dat ek nie goed genoeg is nie, ek is klaar om te dink dat ek net goed genoeg is as ek mooi lyk, ek is klaar om te dink dat ek net goed genoeg is as ek die tydskrif model se lyf het, ek is klaar om te dink dat ek net goed genoeg is as ek wat ook al bereik het, wat almal vir my gesê het ek moet bereik, en vandag God se identiteit aanneem. As daar iemand is, wil ek julle graag vorentoe nooi, maar as jy nie wil vorentoe kom nie, dis fyn, sit dan net daar waar jy is. Ek wil net graag saam met jou bid, so steek dan net jou hand op dat ek weet. Ek wil net vir elkeen bid, en dat God sy identiteit in jou identiteit in Christus, dat God dit net sal bevestig, en dit net vir jou in jou hart sal laat groei. En ek wil net daai wortels van die leuns van die wêreld wat Satan in ons ore geprop het, wat die wêreld op ons afgedruk het, ek wil net daai leuns se wortels uittrek, dat God se waarheid kan groei. Vader, ek wil vra dat soos wat die Gees my beweeg, Vader, soos wat die met elkeen in ons harte werk, dat die by elkeen sal stilstaan, Vader, soos wat ek weet die doen. Papa, ek wil vra dat daai wortels van die wêreldse leuns wat in mense se lewens ingegroei het en wat versprei het en dalk net bome geword het, Vader. Wil ek vra dat U nou sal kom en dat U dit sal uittrek in Jesus naam, Vader. Vader, ek wil vra dat U daai wortels sal kom en net sal uitruk en dit sal verwoes en dit sal verwyder van hulle af, Vader. Vader, maar in die plek van daai wortels, Vader, waar die leuns ingedruk is, Vader, wil ek vra dat U sal kom en dat U U waarheid sal inplant, dat U in elkeen se lewe sal inplant, dat U jubel oor hulle, U dans oor hulle, U is bly oor hulle, hulle is gebore in U hart, hulle is hier om U droom uit te leef, Vader. Vader, ek wil vra dat U sal inplant in elkeen se hart, dat U hulle geroep het, dat op hulle naam, dat U hulle U sin is, Vader. Vader, ek wil vra dat U net sal kom, dat hulle sal weet, ek is die kind van die koning van die heelal. My pa het alles gemaak. Alles in die heelal is syne. En omdat ek sy kind is, kan ek alles vererf, Vader. Vader, ek wil vra dat U sal kom en dat U net elkeen se identiteit in U sal bevestig, Vader. Dat daar niemand meer sal wees wat twyfel, wie is ek, of ek myself moet afvra, Here, wie is ek, waar toe soek op pad, Vader, maar dat hulle sal weet, ek is 'n kind van die koning. Ek is 'n prins, ek is 'n prinses. Vader, dat as hulle self in die spieël kyk, dat hulle sal weet, ek is geroep vir groter goeders. Ek is geroep om meer te doen as om net hier te wees en asem te haal. Ek is geroep om U wil en U droom uit te leef, Vader. Vader, ek bid dat U dit in elkeen se hart sal bevestig, Vader. Ek bid dat elkeen moeg sal word vir die krummels, dat elkeen deur sal dring na U heerlikheid toe, Vader. En dat hulle by U voete sal bly, dat hulle in U teenwoordigheid sal leef, Vader. Ek bid dit oor elkeen van ons in Jesus. In Jesus naam, amen. Ek gaan na die nagmaaltafel toe. Ek net 'n stukkie wat ek graag wil lees. Ek lees uit Markus 14 uit, vanaf vers 12 tot 26. Julle kan saam met my som toe blaai as julle wil, maar dis ook nie nodig nie. En op die eerste dag van die ongesuurde brode, wanneer hulle gewoonlik die Pasga geslag het, sê sy disippels vir hom, waar wil U hê moet ons gaan klaarmaak, dat U die Pasga kan eet? En hy stuur 2 van sy disippels en sê vir hulle, gaan na die stad toe, 'n man wat 'n kruik water dra, sal julle tegemoet kom, volg hom. En waar hy ook mag ingaan, moet julle vir die eienaar van die huis sê, die meester laat weet, waar is die kamer waar ek met my disippels die Pasga kan eet? En hy sal julle 'n groot bofortrek wys en gereedheid gebring.
daar moet julle vir ons klaarmaak. En sy disippels het gegaan en in die stad gekom en dit gevind soos hy vir hulle gesê het, en hulle het die Pasga toe berei. En toe dit aand geword het, kom hy met die 12. En terwyl hulle aan tafel was en eet, sê Jesus, voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai, een wat saam met my eet. Toe begin hulle hardop bedroef te word, en een vir een aan hom te sê, is dit miskien ek? En 'n ander een, is dit miskien ek? En hy antwoord en sê vir hulle, dit is een van die 12 wat saam met my sy hand in die skottel insteek. Die seun van die mens gaan wel heen soos daarvan hom geskrywe is, maar wee daardie man wat deur wie die seun van die mens verraai word. Dit sou vir hom goed gewees het as daardie man nie gebore was nie. En terwyl hulle eet, neem Jesus brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, en gee dit aan hulle en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle, en hulle het almal daaruit gedrink. En hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word. Voorwaar ek sê vir julle, ek sal nooit meer van die vrug van die wynstok drink nie, tot op daardie dag wanneer ek dit niet sal drink in die koninkryk van God. En toe hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan na die Olyfberg. Ek wil net hier op daai stukkie, as 'n mens gaan kyk na die Joodse tradisie van Pasga, hulle het 'n maal voorberei. En dit was die lam, die eersgeborene lam wat geslag moes word. Almal ken die storie van Egipte, wat die Israeliete die bloed van die eersgeborene lam op die kusyne moes gesmeer het, en die doodsengel daar verby gegaan met die 10 plaag. Dit is waarvan dit vandaan gekom het. En so hulle die maal voorberei, hulle die lam wat hulle geslag het vir Pasga, het hulle geëet en uitgedeel, en dit was 'n feesmaal wat hulle gehad het. En so terwyl hulle besig was met die feesmaal, het Jesus gesê, okay, iemand gaan my verraai. En dit het toe nou uit, almal gewonder, is dit ek, is dit ek, is dit ek? En as jy in die ander evangelieboeke gaan lees, sal jy agterkom dat toe Jesus die brood breek en in die sous druk, het Judas se hand uitgesteek en hy wou die brood vat. En Jesus het toe vir hom gesê, dit wat jy moet doen, doen dit gou. En die Bybel sê, die Satan het in hom ingevaar, en hy het opgespring en uitgeloop. En daarna sê die Here, hierdie is my liggaam, neem eet. So Judas was nie ingesluit by daai nie, omdat hy die seun van die mens verraai het. En 'n ander interessante ding, toe Jesus, ek gaan dit so voorstel, as die Joodse man die meisie gevra het om te trou, dan het hy gekom met 'n beker en hy het vir haar gesê, hierdie is my belofte aan jou, dat ons een gaan word. En toe Jesus dit doen, ek is seker, want hulle was bekend met die Joodse tradisie, want hulle was Jode. So toe Jesus sê, hierdie is my belofte aan jou, dat ons gaan een word. Toe was hulle van, wat gaan nou aan? Maar hulle het Jesus geken en hulle het geweet, Jesus het altyd 'n doel met iets, en met alles wat hy doen, hy werk na 'n punt toe. En toe Jesus vir hulle die beker gee en hulle vat dit en hulle drink dit, toe sê hy vir hulle, word my bruid. Word my bruid, dat ek julle eendag kan omhaal, dat ek kan gaan plek voorberei vir julle. En dit is so amazing, dat as ons die beker vandag drink, en die brood eet, deelneem aan die nagmaal, dan sê ons, Here, ek aanvaar dit. Ek sal die bruid wees. Maar die Here, soos wat Jesus vir sy bruid die hemel voorberei, huise en wonings by sy Vader voorberei. In die Joodse tradisie weer eens, as die man en die vrou trou, of hulle word verloof, soos wat ek nou verduidelik het, en dan gaan die man weg vir 'n tyd, en die bruid weet glad nie wanneer hy kom nie, maar sy gaan dan en sy berei haarself voor met olies en
mooi maak goedertjies en sy lê in rooswater en sy berei homself voor saam met haar bruidsmeisies en die man gaan bou 'n huis aan sy vader se huis. So hierso sy vader se huis en dan bou hy soos vir hulle 'n ekstra kamer, bou hy aan. So op die einde van die dag dit was die hoofhuis en dan was dit nog 'n stuk en nog 'n stuk en nog 'n stuk en al die seunskinders het dan hy aangebou by die vader se huis. So Jesus het gegaan om waar God se huis is om vir sy bruid nog 'n huis aan te bou. Dit is wat hy bedoel het toe hy sê ek gaan om vir julle 'n woning voor te berei. So as ons dan die beker vat en sê Here ek sal die bruid word, dan moet ons onsself so lank voorberei om die bruid te kan wees. Want terwyl Jesus besig is om voor te berei om ons woning aan te bou by sy Vader se woning, moet ons seker maak dat ons gees 'n skone reuk sal hê, dat ons gees skoon en wit gewas sal wees. En al ons dit kan doen weer eens is om in die teenwoordigheid van Jesus te wees. Ek weet wie tafel seën terwyl julle hier voor staan en dan kan julle uitgaan. Onse Vader, Papa God, Jesus, dankie vir die geleentheid wat ons het. En Jesus, ja, ons aanvaar dit wat U vir ons wil gee. Ons aanvaar, ons sê ja, ons sal U bruid wees, Here. Jesus, ons sal U bruid wees. Heilige Gees, kom help ons om voor te berei vir wanneer U bruidegom kom. Ek wil vra dat hierdie nagmaal sal seën, en daar vir ons die brood eet wat gebreek is, wat U liggaam was, wat vir ons gebreek is, Vader. Dat ons sal weet dat ons deel is van U een Gees, Vader. Vader, daar waar ons die sap sal drink, wat U bloed was, wat vir ons geloop het, Vader, dat ons sal weet, ons word een saam met U. Vader, kom seën ons net, en dankie dat ons hierdie geleentheid het, en dankie dat ons met afwagting tot op U herkoms dit kan gebruik. In Jesus